Is jy wat vanoggend hier luister. My hande dra die tekens van plaaslewe. Growwe vel wat deur son en wind hard gemaak is. Klein littekentjies wat nie eens meer seer is nie, maar steeds kan onthou. Elke merk vertel 'n storie van dae wat lank was, van oggende wat vroeg begin het, van volharding wanneer dinge nie vinnig verander het nie. My hande lyk nie sag nie. Hulle lyk gebruik, gevorm, getoets. En dan onthou ek die woorde van Efesiërs 2 vers 10 wat sê dat ons is God se maaksels. Met ander woorde, sy handewerk. Nie massaproduksie nie, nie iets wat hastig van 'n lyn af gerol word nie, handewerk wat tyd vat. Dit vra aandag, dit verg sorg. Dit beteken iemand het stilgestaan en iets doelbewus gevorm. God het my nie skielik gemaak nie. Hy het my nie saamgestel in 'n oomblik van hastigheid nie. Hy het my gevorm, laag vir laag, ervaring vir ervaring, seisoen vir seisoen. Hy het my gevorm deur vreugde. Hy het my gevorm deur teleurstelling. Hy het my gevorm deur wagtye wat langer was as wat ek wou hê, maar so het hy ook vir jou. Soos 'n boer wat weet wanneer die oes gaan wees en hy nie die proses aanjaag nie. Net so weet God teen watter tempo ons moet groei, wat ons wortels kan dra. Hy het jou hier geplant, in hierdie lewe, in jou huis, in jou gemeenskap, in die spesifieke seisoen wat jy nou is. Nie per ongeluk nie, nie somme maar net nie, nie toevallig nie. Jy moet hier wees. Jy hoef nie iemand anders se roeping te leef nie. Jy hoef nie te probeer lyk soos iemand anders se oes nie. Jy hoef nie jou waarde te meet teen iemand anders se vrug nie. Jy hoef net getrou te wees. Getrou aan die goeie werk wat vandag voor jou lê. Getrou in die klein dingetjies. Getrou in die gewone dinge. Getrou in dit wat dalk nie raak gesien kan word nie. Want handewerk word nie oornag voltooi nie. En God los nie sy handewerk halfpad nie. Nee. Hy hou aan om sy handewerk te voltooi. Met tyd, soos jy dit kan verduur. Jou handewerk dra merke. Maar dit is merke wat jou herinner aan wie jy moet wees. Nes my hande merke het. Maar daarom moet ons ook besef dat elkeen van ons is ook gemerk deur sy hande. En hy weet presies wat hy besig is om te maak. Shalom.